The Afrikaans Fun Factory with Miss Ami. Baie welkom by vandag se les. Vandag gaan ons praat oor verlede tyd, past tense, in Afrikaans en hoe om 'n sin van teenwoordige tyd na verlede tyd toe te vat. Saam met my het ek twee helpertjies wat vir my baie gaan help. Die eerste een is het en ons tweede een is ge. Die storie van verlede tyd. The story of past tense. Ons storie begin vandag met 'n sin. Kom ons lees die sin saam. Ek speel met die bal. Soos elke storie het ons sin ook baie belangrike karakters. En ons gaan saam deur hulle rolle gaan. Die eerste een is ek. Ek is die koningin. En ek kan ook gesien word as 'n voornaamwoord, 'n pronoun. Nou hierdie koningin is al baie moeg, want sy sukkel nog heeltyd met hierdie skurk. Want hy maak net chaos oral waar hy gaan. En vir hom kan jy speel noem. En speel is ook 'n werkwoord, 'n verb. Nou, die mense van die dorp is al so moeg vir hierdie skurk wat net moeilikheid maak, dat hulle vir die koningin gaan vertel het van 'n plan wat hulle aan gedink het. Hulle plan was om twee mense te kry wat verskriklik belangrik is, wat die koningin gaan beskerm en ook seker maak dat die skurk buite die dorp bly. Die eerste een se naam is Het. En hy is ons ridder. Kyk net hoe lyk hy. Hy moet seker maak dat die koningin beskerm word. So hy gaan tussen die koningin en die skurk staan. Maar hy het nou genoeg gehad ook van hierdie skurk wat net moeilikheid maak. Hy besluit sommer, hy skop die skurk uit die dorp uit met sy voet. Maar ons almal weet dat die skurk kan net terugloop in die dorp in. Ons het iemand nodig om hom buite die dorp te hou. En dit is waar die tweede persoon inkom. En sy naam is Ge. Ge is ons lyfwag, ons bodyguard. En hy moet styf teen die skurk staan om seker te maak dat hy niks moeilikheid aanvang nie en dat hy ook glad nie weer die dorp kan pla nie. En kom ons kyk hoe ons dit gaan regkry. Wanneer ons ge en speel bymekaar sit, vorm ons 'n woord gespeel. Ge gee klaar vir ons die indikasie dat er iets in die verlede is. En gespeel beteken nou dat hulle in die verlede gespeel het. Hierdie sin lyk nou baie vreemd, maar dit is als reg, want ons gaan dit nou op sy plek sit. Ek, die koningin, bly waar hy is op sy troon, terwyl speel die skurk agter in die sin geskop was. Met die bal, die mense van die dorp, is nou in die middel van die sin. Daar is wel nou twee belangrike oop spasies aan weerskante van die dorpsmense. Een is voor die koningin en een is agter speel, die skurk. Ons moet seker maak dat die dorpsmense ook veilig is. Maar eers moet ons seker maak dat Het die ridder vir die koningin beskerm. En daarna kan ons Ge, die lyfwag, styf teen die skurk speel sit. Kom ons lees gou saam die sin. Ek het met die bal Gespeel. Hierdie woord is nou een heel woord. Dis nie ge en speel nie, dit is gespeel. Ek het met die bal gespeel. Dit het gebeur in die verlede. Dit gebeur nie nou nie. Kom ons sien of jy kan onthou wat ons geleer het. Let's see if you remember what we learned. Voltooi hierdie op jou eie. Complete these on your own. Kom ons lees gou deur die sinne. Nommer 1. Ek lees 7 boeke. Nommer 2. Ek hardloop baie vinnig. Nommer 3. My mamma jaag die stoute hond. En nommer 4. My suster slaap op haar bed. En laaste, nommer 5. Ek skryf baie mooi. Voltooi hierdie op jou eie. As jy antwoorde vir my in die comments wil los, of as jy hulp nodig het, laat my asseblief weet. Enige vrae kan jy net in die kommentaar skryf. Baie, baie dankie dat jy saam met my vandag geleer het. Thank you for learning with Miss Ami. Ek hoop jy het sommer 'n asemrowende dag.